Goeiemôre, oupa, en hoe gaan dit? Ja, goeiemôre, jong. Hoe gaan dit met oupa? Nee, dit gaan ellendig. O, hoekom sê oupa dit gaan ellendig? Nee, dan die dokter het gesê ek het nog net 10 dae oor om te lewe. Ai, dis jammer om te hoor, oupa, maar wat het dan gebeur? Nee, toe gee daai dokter mos vir my 'n sakkie pilletjies om te drink. Ja, oupa, maar nou verstaan ek, jy het vir oupa pilletjies gegee, maar hy sê oupa, hoe kan oupa aflei oupa nog net 10 dae oor om te lewe? Nee, dan toe sê daai dokter, nee, ek moet elke dag die res van my lewe een van daai pilletjies drink. Nee, ek verstaan dit, oupa, maar en dan hy gee toe vir my net 10 pilletjies. Dis hoekom. O, nee, ek dink oupa het verkeerd verstaan. Nee, ek het nie. Nou wat sê ouma daarvan? Nee, sy glo toe ook die dokter. O, en toe wat doen sy? Nee, gaan jy glo? Toe begin sy 'n klomp koeksusters te bak. 'n Klomp koeksusters te bak. Nou, ouma bak nogal lekker koeksusters, nee oupa? Ja, gedorie daar. En wat doen oupa toe? Toe vat ek een van daai koeksusters om dit te eet. O, dis mooi. En ouma, wat doen sy toe? Toe sê sy, sit neer daai koeksuster. Dis nie vir jou nie. Ek dak dit vir jou te grasnis. Oeh, ja, ouma het dit ook geglo.